Goeiemôre my liewe mens. Hoe gaan dit nog daar met julle? Ons gaan dit nog oké, ons is nog aan die lewe. Ek wil vanoggend net vinnig met julle praat oor iets wat my na in die hart lê. En baie keer moet mens oplet na wat jy sê. Die mens kan enigiets wat loop of kruip of swem of vlieg tem. Maar die tong kan hy nie tem nie. Geen mens kon die tong nog ooit tem nie. 'n Tong kan 'n baie groot vuur aan die brand steek. Dit kan baie dinge veroorsaak wat jy later kan spyt hê oor. Maar gaan dink bietjie hieroor in die boek van Jakobus, hoofstuk 3, vers 9. Met jou tong bring jy lof aan die Here en aan God. En jy sê, ek loof U en ek prys U en ek bring aan U hulde. Al die lof en eer kom U toe. En nou met daai selfde tong sal jy later iemand vloek wat na die beeld van God gemaak is. Mense gaan lees daai stukkie. Hoe kan jy met dieselfde mond God loof en prys en iemand anders te sleg sê en vloek? So mense wat vir my sê vloek is oké, dit is nie oké nie. Plaas 'n wag voor jou mond. Die Bybel sê ook iewers, ek kan nou nie op die stukkie se plek kom nie, van uit die mond van 'n volgeling van Jesus Christus moet daar nie vuil taal uit sy mond uitkom nie. So ek wil hê julle moet tog hierdie stukkie in Jakobus gaan lees, beheersing van die tong. Hou jou tong in beheer. 'n Fontein kan tog nie vars water laat uitkom en brakwater nie. As jy dan sê jy's 'n Christen, hoe kan daar lelike goed ook uit jou uitkom en aan die ander kant bring jy lof en eer aan God? Gaan let bietjie op daarna, my liewe mens. Baie dankie dat julle geluister het. Is net 'n kort dagstukkie wat julle bietjie moet oordink. En terwyl daar nog tyd is, mens, bekeer jou van jou sonde. Bely dit. Laat jou doop en streef na heiligmaking terwyl jy nog lewe. Dankie, lekker dag vir julle. Ek groet julle in die naam van Jesus Christus. Dankie en 'n lekker dag julle.